Welkom geliefde luisteraars. Dit is vir my 'n vreugde om jou weer te verwelkom by ons tweeledige reeks Wys my die weg na die Vader. Die vorige keer het ons saam stil gestaan by die tema die roepstem. Wie sê jy is Jesus? En vandag in deel 2 gaan ons bietjie dieper delf in die wonderlike waarheid, die openbaring dat Jesus is die weg. Mag jy sommer van die eerste oomblik af voel dat jy deel is van hierdie reis. Een wat nie net vir ons vat na kennis toe nie, maar na ontmoeting toe. 'n Reis waar ons saam ontdek dat Jesus nie net die pad wys nie, maar self die weg is wat ons na die Vader lei. Sit gerus terug, maak jou hart oop en kom stap saam met my op hierdie pad van openbaring. Ek wil begin deur vir jou die vraag te vra. As jy vandag op 'n pad stap, watter pad is dit? Is dit 'n pad van sekerheid of is dit 'n pad van soeke? Een van vrede of van verwarring? Ek onthou, daar was kere in my lewe waar ek op reis gegaan het na plekke toe, sonder om 'n padkaart saam te vat. Dit is nou voor die tyd waar GPS sommer op almal se fone was. Ek het 'n goeie bedoeling gehad, maar sonder rigting het ek verdwaal. So is dit ook met die lewe. Jy kan die beste bedoeling sê, maar sonder die weg self raak jy verlore. Jesus sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy gee nie net die rigting nie, hy is die rigting. As ons kyk na die woordjie weg, dan sê dit is nie net 'n roete of 'n kaart nie. Dit is 'n verhouding. Om op die weg te wees beteken om in 'n lewende verhouding met Christus te wandel. Hy is nie sommer net 'n padaanwyser nie. Hy is die pad self. As ons kyk na die woord waarheid, dit is nie net feite of kennis nie. Dit is getrouheid, betrouheid, 'n persoon wat nooit verander nie. Jesus is die waarheid wat jou vrymaak. Die woord lewe sê vir ons dat dit is nie net 'n asemhaling nie. Dit is 'n volheid, 'n oorvloed, 'n lewe wat sin maak en wat betekenis dra. Hy bring jou in die volheid van God se teenwoordigheid. Jesus sê nie, ek wys vir jou die weg nie. Hy sê, ek is die weg. Hy is die grondpad onder jou voete. Die ligpaal wat vir jou die rigting aanwys. Die deur waardeur jy toegang kry tot die Vader. Johannes 1 vers 18 sê, niemand het nog ooit God gesien nie, maar die eniggebore Seun, wat God self is, en aan die sy van sy Vader is, hy het hom bekend gemaak. Jesus is nie net 'n boodskapper oor God nie. Hy is die boodskap. Hy is die sigbare beeld van 'n onsigbare God. En wanneer jy hom sien, sien jy die Vader se hartklop in vlees en bloed. Johannes 14 vers 9 sê Jesus, wie my gesien het, het die Vader gesien. Hy is nie sommer net 'n skaduwee of 'n refleksie nie. Hy is die lig self. Hy is nie die venster na God toe nie. Hy is die volheid van God. In hom sien ons die Vader se liefde, sy ontferming, sy nabyheid. Johannes 17 in die hoëpriesterlike gebed bid Jesus, laat hulle een wees soos wat ons een is. En hier openbaar hy die Vader se intimiteit, eenheid en liefde. Hy sê, ek het u naam aan hulle bekend gemaak. Die naam is nie net 'n klank nie, dit is teenwoordigheid. Dis Vader se hart wat deur die Seun sigbaar en tasbaar word. Jesus is nie net 'n gids wat vir ons die pad wys nie.
Hy is die weg self. Hy is die waarheid wat jou vry maak. Hy is die lewe wat jou vul. En in hom sien jy die Vader se hart, naby, liefdevol en vol herstel. Elke keer wanneer Jesus sê, ek is, gee hy nie net 'n titel of 'n beeld nie. Hy openbaar iets van wie God self is. Hierdie uitsprake is nie sommer net oppervlakkige metafore nie. Dit is 'n venster waardeur ons die Vader se hart kan sien. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Daardeur voed hy jou siel daagliks en diep. Soos wat brood jou liggaam dra, dra hy jou innerlike mens. Hy sê, ek is die lig vir die wêreld. Daardeur lei hy jou uit duisternis. Hy bring helderheid waar verwarring jou wil vasvang. Hy sê, ek is die deur vir die skape. En daardeur sê hy dat hy is jou toegang tot God, die opening waardeur jy binnekom in die Vader se teenwoordigheid. Hy sê, ek is die goeie herder. En daardeur sê hy dat hy ken jou naam, hy ken jou hart, jou vrese en jou drome. Hy lei jou met sorg en beskerming. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. En daardeur sê hy dat hy oorwin die dood en hy bring hoop waar alles verlore lyk. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, die enigste pad na die Vader, die betroubare waarheid, die volheid van lewe. Ek is die ware wingerdstok. Hy is jou bron van vrug, jou wortel en jou voeding, en sonder hom kan jy niks doen nie. Elkeen van hierdie uitsprake is 'n openbaring van God se karakter, nie net wat hy doen nie, maar wie hy is. Wanneer Jesus sê, hy is die weg, beteken dit nie net dat hy jou na die Vader toe lei nie. Dit beteken dat hy self die hart van die Vader is. Hy is die Vader se liefde in menslike gestalte, die Vader se nabyheid wat sigbaar geword het in Christus. Die Vader is dus nie ver of ontoeganklik nie. Hy is sigbaar, tasbaar en ervaarbaar in Jesus. Kom ons kyk 'n bietjie na Petrus se verhaal. Petrus was 'n eenvoudige visserman, iemand wat sy daaglikse bestaan gemaak het op die water. Jesus kyk na hom en noem hom rots, 'n naam wat sy identiteit verander het. Hy was nie meer 'n visserman nie, maar iemand wat 'n fondament sou wees vir die kerk. Tog het Petrus Jesus verloon. Hy het in 'n oomblik van vrees en swakheid gesê, ek ken hom nie. Maar Jesus het nie vir Petrus verwerp nie. Hy het hom voorberei vir herstel. Hy het geweet dat Petrus se mislukking is nie sy einde nie, maar sy begin. Dit wys vir ons dat die weg is nie net 'n pad van sukses nie. Dis 'n pad van transformasie. Jesus neem jou soos jy is, maar hy los jou nie net soos jy is nie. Hy verander jou identiteit, hy herstel jou verhouding, hy roep jou tot 'n nuwe bestemming. Maar hier lê die kern. Die weg vra oorgawe. Jy kan nie op twee paaie stap nie. Jy kan nie sê jy volg Jesus, maar steeds jou eie rigting kies nie. Die weg vra jou hart, jou wil, jou toekoms. Dit is 'n keuse. Volg jy hom of volg jy jou eie pad? Wanneer jy kies om hom te volg, ontdek jy dat hy nie net die pad na die Vader is nie. Hy is die Vader se hart wat jou omhels, jou herstel en jou roep tot 'n lewe van volheid. Dan kom die volgende vraag. As jy hom volg, volg jy hom of net sy wonders? Dink vir 'n oomblik aan 'n groot skare mense, duisende wat saamkom. Almal juigend, hoopvol.
Hulle het brood gekry, hulle het genesing gesien, hulle het wonderwerke beleef. Maar toe die dag verby is, het die meeste van hulle huis toe gegaan. Jesus kyk na hulle en hy sê in Johannes 6 vers 26, julle soek my nie omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet het en versadig geword het. Moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat bly tot die ewige lewe. Die vraag wat hy vra is nie volg jy my nie. Die vraag is, hoekom volg jy my? Duisende het gekom, maar net 12 het gebly. Van daardie 12 het net 3 naby hom gestap. Net een het sy kop op Jesus se bors gerus. Die skare het gekom vir genesing, vir brood en bevryding. Maar toe Jesus begin praat van kruis, oorgawe en verhouding, het hulle weggegaan. Intimiteit was nie vir die skare nie. Dit was vir diegene wat gebly het, toe die wonders ophou. En dan sien ons vir Petrus. Hy het Jesus verloon, maar Jesus het hom nie verwerp nie. Ons lees in Lukas 22 vers 61, toe Jesus hom aankyk, was dit nie 'n kyk van verwerping nie. Dit was 'n kyk van herinnering, 'n kyk wat sê, ek het jou nie vergeet nie. Jou mislukking is nie jou einde nie. Daardie kyk was 'n breekpunt, 'n oomblik van pyn wat kon lei tot verhouding. Nou vra ons, volg jy Jesus vir genesing, of volg jy hom vir verhouding? Baie mense sê, ek glo God kan dinge doen. Maar min mense sê, ek glo hy wil dit vir my doen. Jesus het sy hand uitgesteek om aangeraak en gesê, ek is gewillig, word rein. Ons lees dit in Matteus 8 vers 3. Die Vader se hart is nie koud nie. Hy is nie 'n afstandige geneesheer nie. Hy's 'n naby verlosser. En geloof is nie teologies nie. Dit is persoonlik. Dit is nie net om die regte antwoord te hê nie, maar om die regte verhouding te hê. Jesus vra vandag, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Dis nie 'n transaksie nie. Dis 'n uitnodiging. 'n Uitnodiging tot gebondenheid, tot intimiteit, tot verhouding. Die breekpunt van geloof is wanneer jy besef, Jesus wil nie net jou behoeftes vervul nie. Hy wil jou hart hê. Hy vra nie net dat jy hom moet volg nie. Hy vra dat jy hom moet lief hê. Ons kom weer terug na Petrus wat vir Jesus verloon het. Na verloning, na trane, na die gevoel van skuld. Dis nie die skare wat oorbly nie. Dis net jy en Jesus. En in daardie stilte vra hy nie vir jou, hoekom het jy my geval nie? Hy vra, het jy my lief? Dis nie 'n verhoor nie. Dis 'n uitnodiging. 'n Herstel van verhouding. Jesus kom nie met 'n vinger wat wys nie, maar met 'n hart wat wil herstel. In Johannes 21 vra Jesus 3 keer vir Petrus, het jy my lief? Petrus het hom 3 keer verloon. Jesus vra 3 keer dieselfde vraag. Nie om hom te verneder nie, maar om hom te herstel. En elke keer kom daar 'n roeping. Voed my lammers, pas my skape op, voed my skape. Jesus herstel nie met skuld nie. Hy herstel met vertroue. Hy sê nie jy het gefaal nie. Hy sê ek vertrou jou weer. Dit is die Vader se hart. Herstel kom nie met veroordeling nie,
maar die roeping. Ek wil 'n ander voorbeeld van Jesus se liefde voorhou. In Lukas 7 lees ons van die weduwee van Nain. 'n Weduwee loop in rou. Haar enigste seun is dood. Sy vra niks. Sy roep nie, sy bid nie. Maar Jesus sien haar. En hy sê, moenie huil nie. En dan raak hy die kus aan, teen alle kultuur en verwagting. En hy sê, jongman, staan op. En die seun staan op. Jesus gee hom terug aan sy ma. Hy herstel nie net die seun nie. Hy herstel die ma se hoop, haar toekoms, haar hart. Dit is die Vader se hart in Christus. Hy sien jou pyn. Hy kom naby. Hy raak aan dit wat dood is. En dan bring hy dit weer tot lewe. Die Vader se hart is vol ontferming, nabyheid en herstel. Hy wag nie vir jou om vrae te vra nie. Hy sien jou pyn. Hy kom naby en hy raak aan. Hy sê staan op en dit wat dood is, bring hy tot lewe. Jesus is die venster waardeur ons die Vader sien. As jy wil weet hoe God oor jou voel, kyk na Jesus. Hy is nie koud nie, hy is nie ver nie. Hy is die herder wat jou naam ken, die lig wat jou duisternis breek, die brood wat jou siel voed. Die evangelie is nie sommer net 'n voel goed boodskap nie. Dit is 'n swaard. Hebreërs 4 vers 12 sê, die woord van God is lewend en kragtig, skerper as 'n tweesnydende swaard. Die evangelie sny tussen murg en been. Dit ontbloot, maar dit maak heel. Dit roep jou uit jou mislukking uit en noem jou weer geroepene. Jesus herstel nie net dit wat gebreek is nie. Hy roep weer tot lewe. En dan veroordeel hy nie met vrae soos, hoekom het jy geval nie? Hy vra, het jy my lief? En in daardie vraag lê jou herstel, jou roeping en jou toekoms. Jesus is nie net die weg nie. Hy is die Vader se hart. Kom ons bid. Here Jesus, ons kom vandag aan die einde van hierdie program met dankbaarheid in ons harte. Dankie dat U ons gewys het dat U nie die weg van na die Vader is nie, maar die hart van die Vader self. Dankie dat U ons herinner het dat mislukking is nie die einde nie, maar die begin van herstel. Here, soos Petrus het ons almal oomblikke van verloning en swakheid. Tog kyk U na ons met U oë van liefde en U vra, het jy my lief? Ons antwoord vandag, ja Here, ons het U lief. Help ons om dit nie net met woorde te sê nie, maar met ons lewens te leef. Dankie dat U die brood van die lewe is wat ons voed, die lig wat ons duisternis breek, die herder wat ons naam ken, en die opstanding wat ons hoop herstel. Dankie dat U ons nie net roep nie, maar ons ook toerus om U skape te voed en U liefde te deel. Ek bid dat elke luisteraar vandag sal ervaar dat U naby is, dat U sien, dat U raak en dat U herstel, dat U woord ons sny waar dit moet, maar dat dit heel maak waar dit aanraak. Mag ons vandag uitstap met die sekerheid dat ons is nie alleen nie, dat ons Vader se hart in Christus vir ons klop.
die naam van Jesus Christus. Amen.